Daar's oorwinning voor. Daar's oorwinning voor. Deur die bloed van Jesus lê die oorwinning voor. Deur geloof in God kry ek die oorwinning. Ja, geloof in God my siel. Die oorwinning lê voor. Daar's oorwinning voor. Daar's oorwinning voor. Deur die bloed van Jesus lê die oorwinning voor. Deur geloof in God kry ek die oorwinning. Ja, geloof in God my siel. Die oorwinning lê voor. Daar's oorwinning voor. Daar's oorwinning voor. Deur die bloed van Jesus lê die oorwinning voor. Deur geloof in God kry ek die oorwinning. Ja, geloof in God my siel. Die oorwinning lê voor. Daar's oorwinning voor. Ja, daar's oorwinning voor. Deur die bloed van Jesus lê die oorwinning voor. Deur geloof in God ek die oorwinning. Ja, geloof in God my siel. Die oorwinning lê voor. Ja, daar's oorwinning voor. Daar's oorwinning voor. Deur die bloed van Jesus lê die oorwinning voor. Deur geloof in God kry ek die oorwinning. Ja, geloof in God my siel. Die oorwinning lê voor. Daar's oorwinning voor. Ja, daar's oorwinning voor. Deur die bloed van Jesus lê die oorwinning voor. Deur geloof in God kry ek die oorwinning. Ja, geloof in God my siel. Die oorwinning lê voor. Daar's oorwinning voor. Daar's oorwinning voor. Ja, deur die bloed van Jesus lê die oorwinning voor. Deur geloof in God kry ek die oorwinning. Ja, geloof in God my siel. Die oorwinning lê voor. Ja, prys die naam van die Here. Halleluja. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel net so ook op die aarde. Baie dankie Here Jesus, dat ons deur U tot die Vader kan gaan. Halleluja. Ons kan bid, ons kan soek, ons kan vra, ons kan klop, en U doen vir ons die werk. Alles in U naam en ons prys U daarvoor. Dankie vir genade op genade wat ons kan smaak elke dag van ons lewens. En dankie vir U kosbare bloed wat ons rein en skoon kan hou. Ere aan die Lam van God, want Hy het vir ons wonders gedoen. Baie, baie dankie dat ons dan in hierdie oomblikke aan U al die lof en die eer kan bring, want wonderbaarlike dinge het U vir ons gedoen. U eie lewe het U afgelê, sodat ons deur U lewe gered kan word en ewig kan lewe. Eer U dat U so wonderbaarlike God is. Halleluja. Dankie vir alles wat U doen. Prys U wonderlike naam. So wil ons dan aan U die lof bring, dat ons in hierdie oomblik weer kan saam bid, Here, vir die woord wat sal uitgaan in hierdie dag, dat ons daaruit kan leer, en dat die Heilige Gees ons sal leer en lei in die hele waarheid. Geef vir ons ore wat kan hoor, wat die Gees aan die gemeente sê. Ja, Here Jesus, laat ons ore die woord sal opvang, die waarheid sal opvang, en laat dit in ons harte uitgegiet word, sodat U woord in ons hart bewaar kan word. Halleluja. Verheerlik U groot naam en bestryk elke oor met U bloed, sodat hulle net die waarheid sal toelaat in hulle lewe. Eer aan die Lam van God, want Hy het wonders gedoen. En dus dankie dat ons al die dinge kan vra in Jesus se mooi naam, en ons prys U daarvoor. Amen. Halleluja. Ons is dankbaar om hierdie dag so saam te wees, en ons groet U almal in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Dank die Here weer eens vir 'n voorreg wat ons het om hierdie evangelie van vrede te verkondig aan die ganse mensdom, en ons eer die Here vir elke kanaal of platform wat die Here daar gestel het, wat deur mense gebou is en gemaak is en op die been gebring is.
sodat ons daarop die evangelie van vrede kan verkondig. En ons sê ook baie dankie vir Joy Gospel Radio, dat deur Pastor Barry en sy vrou Christel ook hierdie geleentheid aan ons gegee word om die evangelie van vrede te bring. Ons eer die Here, omdat ons weet die Here sal hulle ook seën en hulle help in al hulle omstandighede. En ek is Pastor Flippie Gerber en ek is die aanbieder van Pinksterkind. Ek sê dit altyd, ek sê dit weer, ek is in Pinkster ingebore. Halleluja. Ek het nie net Pinkster geword omdat ek by 'n Pinksterkerk aangesluit het nie, want jy kan by die honderde Pinksterkerke aansluit, jy kan nie vir jou Pinkster gee nie. En wat die wonder van alles is Pinkster, die bestaan van Pinkster, is die Heilige Gees en vuur. Daar is niks anders. Daar is niks anders wat Pinkster kan vervang nie. Want dis die Heilige Gees en vuur en krag en heerlikheid. En dit het op Pinksterdag is die Heilige Gees uitgestort, tonge van vuur is gesien, heerlikheid, alles was daar gewees. En dit is wat Pinkster is. En jy kan alleen in dit ingebore word. Halleluja. Maar ons dank die Here nou ook weer eens vir sy onfeilbare woord. En ons gaan so 'n bietjie kyk na wat ons laas keer gepraat het. En dit is, daar is 2 groepe. Nou, die 2 groepe, jy kry die hart van vlees en jy kry die hart van klip. Ek het dit ook so genoem. Maar ek wil dit bietjie nouer maak en sodat jy kan verstaan wat die verskil is. As die Here jou siel die dag red, dan haal hy die hart van klip uit en hy sit 'n hart van vlees in. Maar wanneer jy toelaat dat jou verstand bedorwe raak, dan ontvang jy weer 'n hart van klip. Dit meen Paulus sê dit hierdie woorde in Hebreërs, en miskien moet ek dit net vir u lees. Gou kry hy sê dit in Hebreërs. Ek nie mis dit eers die 2de hoofstuk of die 3de hoofstuk. Halleluja. Hy sê hierdie woorde. Sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle 'n bose en 'n ongelowige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig geword het nie. Dit meen 'n ongelowige en 'n bose hart, dis 'n hart van klip. Nou sê Paulus, hy sê, sorg daarvoor, broeders. Julle het die hart van vlees ontvang, maar pas op, wees versigtig. Halleluja. Dat daar nie miskien in een van julle 'n bose en ongelowige hart. 'n Ongelowige hart is 'n hart van klip. Halleluja. So jy kan dit wat die Here vir jou gegee het, 'n hart van vlees, kan jy oorskakel in 'n hart van klip. En ongelukkig sien ons oor die algemeen vandag, en dit is dat die kerkwêreld klip harte het. Want hulle glo net nie die waarheid nie, hulle aanvaar die waarheid nie, en hulle wil niks met die waarheid, hulle gaan net aan hulle lewe soos wat hulle lewe. Met al hulle wêreldsgoed aan hulle en in hulle verstand en wat hulle verkondig ensovoorts, is dit die teken van 'n verharde hart. Nou, wil ek net dit sê. Hy sê verder, Paulus sê hierdie woorde. Hy sê, maar vermaan mekaar elke dag, solank as dit vandag gedoen word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie. Halleluja, verhard word nie. So, ons het die sagtheid van die hart van vlees, maar ons kan veroorsaak in ons eie lewe dat ons hart verhard. Halleluja. En wanneer ek na dit gaan kyk, dan sien ek die 10 maagde, 5 wyses en die 5 dwaases. Die dwaasheid maak jou hart hard weer. Die wysheid sorg
dat jy 'n sagte gees het. 'n harde hart het, dis in kinders van die Here, nie op 'n ander plek nie. 'n harde hart het hardheid. En ons sien hoe die kerkwêreld en almal wat in die kerk is, hoe die een met hardheid optrede teenoor die volgende een. Daarom sê Paulus, hy sê dit is eintlik onmoontlik om so een weer tot bekering vernuwe, want nou laat hy van sy vleeshart ontslaag geraak en sy hart verhard geword het, hoe gaan hy nou weer 'n vleeshart kry? Nou, maar ek wil nie daarby langs baie stil staan nie, want die volgende versie is vir my baie mooi. Hy sê in Lukas 24 vers 45, toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. Nou dit, wanneer die hart van vlees in jou is, dan word jou verstand ook geopen om die skrifte te verstaan. Maar wanneer hierdie hart van vlees weer hard word, dan kan jou verstand nie geopen word, of verstand, toe open hy hulle verstand. Dit meen jou verstand kan nie geopen word nie, omdat jou hart verhard is. En nou kan jy die skrifte nie verstaan nie. En ek wil nou vandag vir iets sê. Ek het die afgelope tyd wat ek oor die bloed gepraat het, ek het net baie keer gesê, Here, ek kan nie glo wat ek hoor nie. Wat dis iets verskriklik, hoe die mens eintlik die bloed, dis niks nie, die bloed is niks nie. Dis niks nie, ek het vandag weer na iemand is kort gewees, en dit was sy woorde gewees. Hy het net dit gesê. Wanneer jy gedoop word in die naam van Jesus Christus, is dit die einde van jou sondige lewe. Dit is die einde van om verkeerd te doen. Dus jy moet net gedoop word in die naam van Jesus, dan is dit die einde van jou sondige lewe. Dan lewe jy nie meer in sonde nie. Hy praat nie oor die bloed nie, want die doop kan die sonde nie wegneem nie. En die mense kan dit nie verstaan nie. En dis al antwoord wat daar is. Predikers staan op die platform en hulle preek sulke goed oor die doop en hulle haal nie die bloed eers aan nie. Wat het gebeur? Hulle harte het verhard geword en hulle val onder die 5 dwaase maagde. Dis verskriklik as 'n mens daaraan dink, hoe die bloed van Christus nie geag word in die saligheid nie. Dis net die doop en die vervulling met die Heilige Gees. Dis al wat belangrik is. Net gou verder gaan. Halleluja. En hy sê, Efesiërs 1 vers 7, in hom het ons die verlossing deur sy bloed. Wat ek al reeds gesê het, as ek die verlossing het deur die bloed, en ek is in Christus, dan alleen kan ek die wapenrusting hê. En die belangrike gedeelte, sover die bloed aangaan, is die helm van verlossing, want daar is net een verlossing, en dit is deur die bloed. So ek moet die helm van verlossing op hê. Hy sê, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. Dit meen die helm van verlossing, en hierdie verlossing wat ons het, in en deur sy bloed in hom. Halleluja. Dit bring vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. Nou sê Efesiërs 1 vers 8. Hy sê wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. Dit meen die Here deur sy bloed. Halleluja. Kan die Here jou verstand open, sodat jy alle wysheid en verstand kan hê. Jy kry dit nie. Hoe gaan jy verstaan, as jy nie deur die bloed
gereinig word en gered word ensovoorts nie, dan het jy nie 'n geopende verstand nie. Dit meen, nou gaan jy nie verstaan nie. En wat hier vreeslik is, as jy nie verstand het nie, as jy nie wysheid verkry het deur die bloed nie, hoe sal die Heilige Gees jou kan leer en lei in die hele waarheid? Dis vreeslik wat ek sê. Want die meeste mense vandag is Bybelkennis, Bybelstudies, selgroepe waar hulle Bybelse studies aanbied en net oor die woord praat. En hulle kom nooit by die bloed uit nie. Hoe gaan jy ooit verstand kry om te kan verstaan dit wat die Heilige Gees jou leer en lei in die hele waarheid? Halleluja. En nou sê hy in Efesiërs 1 vers 9, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbehaag, wat hy in homself voorgeneem het. Wat het die Here Jesus in homself voorgeneem? Nommer 1, in hom het ons die verlossing deur sy bloed. En wanneer dit gebeur, dan open ons verstand en ons sal die skrifte verstaan. Wanneer sal ek die skrifte verstaan? Wanneer die Heilige Gees my leer en lei in die hele waarheid. En hier is 'n baie belangrike ding. Wanneer my verstand oopgemaak is, sodat ek die skrifte kan verstaan waarin die Heilige Gees my leer en lei, dan het ek die helm van verlossing aan om my te beskerm dat my verstand nie weer bedorwe kan raak nie. Halleluja. En dit het die Here Jesus in homself voorgeneem. Dit is hoe dit gaan werk. Efesiërs 1 vers 18, verlig die oë van die verstand, sodat jy kan weet wat die hoop van sy roeping en die rykom van die heerlikheid van die erfdeel onder die heiliges. Maar nou kom hy, en dan kom hy by 2 Petrus 3 vers 8, 2 Timoteus 3 vers 8. Hy praat van Johannes en Jambres, wat Moses teëgestaan het. Hy sê, so staan hierdie mense die waarheid teë. En ek wil nou vandag vir iets sê. Die waarheid het deur die bloed gekom. Die waarheid is in die bloed. En die bloed is in die waarheid. Hoe is dit moontlik? Want Christus is die bloed. Halleluja. As ek sê Jesus het my gered, dan sê ek in werklikheid, ek is gered deur die bloed van Jesus. Want Jesus is die bloed. Hy is die erfgenaam. Hy is die bloed. Daar is nie iemand anders wat die bloed is. Hy is die waarheid, hy is die woord, hy is alles. En hy is ook die bloed. En die belangrikste werking van alles is eers die bloed. Dan sal al die ander goed in werking kom. Maar ek wil net gou verder gaan. Hy sê, daarom omgord julle die lendene van julle verstand. Wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Omgord die lendene van julle verstand. Nou, hoe omgord ek dit? Ek moet die helm van verlossing op hê, want hierdie helm omgord my verstand. En hierdie helm van verlossing spreek van die verlossing in die bloed van Jesus. Dit ben hy spreek van die bloed. So uiteindelik word ek deur die helm van verlossing, word my verstand omgord. Die lendene van my verstand word omgord deur die bloed. Vroeger jare, ek weet daar was kerke gewees wat die bloed gepleit het oor hulle. En hulle as hulle verstande begin hardloop, hulle gedagtes, dan pleit hulle die bloed oor hulle verstande. Hierdie mense het iets beet gehad. Alhoewel hulle nie kennis gehad het hulle iets gehad wat hulle het net geweet dat die bloed kan vir hulle alles doen. Sy verstand de mekaar raak ek weet vroeger jare was dit so as iemand aan 'n sonde dink of aan iets slegs dink, dan begin hy die bloed pleit.
En dan verdwyn dit. Omgord die lendene van julle verstand. En ons kan dit net doen met die bloed. Halleluja. Julle hart, ons harte, rein gewas deur die bloed. Want alles wat dan uitkom sal rein wees. So die Here sê, dis nie wat ingaan wat die mens onrein maak, dis wat uitkom gaan. Maar as my hart gereinig is, deur die bloed van Jesus sal dit wat uitkom rein wees. Nou probeer ons om heiligmaking te lewe sonder die krag van die bloed. Hoor wat sê hy? Immers, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en die godsvrug dien. Hierdie gedeelte, onthou dit, van 1 Petrus 1 vanaf die 3de vers. Hy sê, immers sy goddelike krag het ons geskenk. Waar kom sy goddelike krag vandaan? Goddelike krag kom deur en uit die bloed. Ons dink aan die krag van God. Maar wat het daardie krag daar gestel? Die bloed. Want al die krag van God kan nie 'n sondaar red nie. Kan nie verlossing gee nie. Kan nie oorwinning gee nie. Die onbeperkte krag van God kan vir die mens niks gedoen het nie. En ons sien dit van die tuin van Eden af. Eers, halleluja, nadat die bloed van Jesus gestort is, en die Here Jesus met sy eie bloed voor die Vader verskyn het, en, halleluja, die Vader het hierdie bloed bekragtig en aangeneem. Toe word die krag, die onbeperkte krag van God deurweek met die bloed, broer. En dit is waarom die bloed so kragtig is. Hy kan vir ons alles bewerk, sodat ons rein kan bly. Dan gaan hy verder. Hy sê, deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en deug. Nou gaan hy verder. 2 Petrus 1 vers 4. Waardeur hy ons die grootste en die kosbaarste beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur. En ek wil vir jou sê, hierdie beloftes wat hy aan ons geskenk het, is deur en in die bloed, en ek kan alleen 'n deelgenoot word van 'n goddelike natuur deur die bloed van Jesus. Daar is niks wat dit kan. Hoor wat ek nou vandag vir u sê. Die doop met water kan nie vir jou 'n goddelike natuur gee nie. Die Heilige Gees kan nie vir jou 'n goddelike natuur gee nie. Dis net die bloed, want jy moet 'n deelgenoot word aan die bloed van Jesus Christus. Hy sê, nadat julle die verdorwenheid ontvlug het, wat deur die begeerlikhede in die wêreld is. Ek wil verder gaan. Hy sê, en juist daarom ook moet julle met aanwending van alle ywer by julle geloof voeg die deeg, en by die deeg die kennis, by die kennis selfbeheersing, by die selfbeheersing leidsaamheid, by die leidsaamheid godsvrug, by die godsvrug broederliefde, en by die broederliefde naaste liefde. Want as hierdie dinge nie by julle aanwesig is, en toeneem, dan laat dit julle nie ledig of onvrugbaar tot die kennis van ons Here Jesus Christus nie. Dit meen, as dit aanwesig is, wat is die kennis? Dis ons raak onvrugbaar, want hy by wie hierdie dinge afwesig is, hy by wie hierdie dinge afwesig is, jy moet nou baie mooi luister, is blind en kortsigtig, en hy die reiniging van sy vorige sondes vergeet. Die kerkwêreld het die reiniging van hulle sondes vergewe, en alles wat Petrus hierso skryf, die selfbeheersing, die godsvrug, die leidsaamheid ensovoorts, die kerkwêreld het dit nie meer nie. Waarom? Want hulle die reiniging deur die bloed het hulle vergeet.
Die reiniging van al hulle sondes het hulle vergeet. Hulle praat nie eers meer van die reiniging van die bloed en die redding deur die bloed nie. Hy sê hierdie mense wat dit nie meer het nie en wat dit nie meer verkondig eintlik nie, is blind en kortsigtig en die reiniging van sy vorige sonde vergeet. Hy sê daarom broeders, moet julle juist des te meer ag gee, beywer om julle roeping en verkiesing vas te maak, want as julle dit doen, sal julle nooit struikel. Hier is 'n interessante ding. As die Here ons roep, dan roep hy ons nie net om gered om 'n kind van God te word of uitverkore. Hy roep ons deur die bloed, sodat ons gered kan wees, verlos kan wees, uitverkore kan wees, kinders van God. Die laaste versie. Hy sê as julle deur die bloed gedurig deur die bloed kom, sal julle nooit struikel nie. Die laaste ene, hier is baie interessant. Die verligte oë van die verstand kom deur die helm van verlossing, alleen deur die bloed van die lam van ons Here Jesus Christus. Halleluja. Vader, ons wil baie dankie sê vir u onfeilbare woord. Ons dankie dat ons in u woord die lig sien. En u gee vir ons die verstand wat u alleen kan open om die skrifte reg te verstaan. Baie dankie dat ons die helm van verlossing het. Ja, omgord die lendene van ons verstand met u kosbare bloed. Ons eer u daarvoor en seën hierdie woord in elke hart en laat u naam verheerlik word. Amen en amen.